Right, so het jy 'n kabel wat af is en jy weet nie waar is die ding af nie en dan moet die hele besigheid oopgrou. Jy hoef dit nie meer te doen nie. Maar ek was toevallig by John hulle gewees en toe het hulle daai foutjie. So ek praat hier met Adrian, né? Praat met Adrian. Hy gaan my gou vinnig verduidelik hoe werk hierdie storie. En luister, as jy kabel het, jy moet hierdie tipe ouens kry, maar check hierso. Adrian, hoe lyk dit? Môre, goed self. Nee wat, doodstil rustig. Nou okay. Ek kom kry julle nou hierso, so reg letterlik op die ingewing van die oomblik. Verduidelik my gou hierso, hierdie kabel is nou af gewees hierso, of hy is nog steeds af. Plekkie daarso wat 'n probleem het. Hoe spoor jy dit nou op in plaas van om die hele kabel uit te grou? In kort, ons sit krag elke 5 sekondes op die kabel. Ons veroorsaak 'n magneetveld op die kabel. En dan het ons 'n grondmikrofoon wat ons die magneetveld kan volg presies waar hy onder die grond is. En daar waar hy stukken is, spake of aak soos hulle dit noem. En dit tel ons op deur te hoor waar hy aak. En dan grou hulle oop en dan as hulle oopgegrou het en ons sit die masjien aan, ons dit wat jy gaan sien as hy anders onder die grond. Right, so, laat hy hom nou aansit hierso, dan kan julle nou sien. Ek hoop ons kan hom nou goed genoeg vang hierso waar hy af is. Want hulle het hom nou oopgemaak, geluister hierso. En toe het hulle hom nou daar, byvoorbeeld, wat hy dan nou, waar is hy? Ah, klap hy nou lekker, nee. Ek sien het hom gekry. Om een of ander rede wil hy hom nou nie so lekker wys op die kamera nie. Ah, daar het hy hom nou deurgetrek. So, okay, right. En dan is dit redelik eenvoudig. Jy maak hom net daar so oop. Las hom en dan is ons klaar, nee. Okay, hoe? Waar is hy? Sê vir my, watse dikte kabels kan julle alles doen? Hierdie wat ons hier gebruik is tussen die spulpunte is 3300 volt 3.3 kV. Ons kan tot op 33.000 volt kabels las. Yes, okay. So, ja. En lengte, hoe lank kan hy wees? Op hierdie spesifieke masjien het ek nou dag vir Ekurhuleni 'n fout gedoen. Die kabel is 14 km lank. 14 kilos? En die fout gekry. Jesus, uitstekend. Nou sê vir my, jou besigheid? Is FA Cables and Testing. Yes. En julle, watter area operate julle? Ons werk landwyd, selfs Botswana en Namibië. Enige plek? Enige plek. Okay. Enige dag, enige plek. Adrian, dankie baie. Right, so as jy kabel fout het, nee. Ja, daai, jy moet hom kry. Of jy gaan lekker lank grou. Nee, ek sit sommer hierso Adrian se nommer in. Kan julle hom 'n lykie gee? As jy een van hierdie foutjies het, kan hy dit sommer weer kom uitsort. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.